1, 2, 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Vlekkie se nuwe halsband. Vlekkie was maar 'n doodgewone steekhaar brakkie, maar Bobby het hom baie liefgehad. Vandat Pappie hom as klein hondjie huis toe gebring het as verjaarsdagpresent vir Bobby, was die twee die grootste vriende. As Bobby nou 'n boetie of 'n sussie gehad het, sou Vlekkie miskien nie soveel vir hom beteken het nie. Maar hy was die enigste kind en al die liefde wat hy gehad het Vlekkie gekry. Hulle het tog te lekker saam gespeel en Bobby het hom allerlei kunsies geleer en om hom soos 'n volbloed hond te gedra. Hy het homself geleer om vriende met die kat te wees en hom in sy hok toe te laat. Toe eendag raak Vlekkie weg. Niemand het geweet waar hy is nie. Toe Bobby van die skool afkom en die tyding hoor, het angs hom beetgepak. Vlekkie, weg! Hy is seker deur 'n motor raak gery. Want dit gebeur deesdae met so baie honde. Sommige bestuurders dink ook niks daarvan om 'n hondjie dood te ry nie. Maar niemand in die omtrek het iets gehoor of gesien van 'n ongeluk nie. Dalk het iemand hom gesteel. Maar waar? En wanneer? En hoekom sou enigiemand so 'n doodgewone steekhaar brakkie soos Vlekkie wou steel? Arme Bobby se hart wou breek. Hy is op en af langs die straat en oral vra hy die bure of hulle nie sy hond gesien het nie. Maar almal het dieselfde geantwoord. Hulle is baie jammer, maar hulle het hom nie gesien nie. Dit was 'n baie mismoedige Bobby wat daardie aand by die huis teruggekeer het. Hy het oral gaan soek en verneem, maar niks gekry nie. Toe maar, het mamma getroos. Dalk is hy môreoggend hier. Bobby het ook so gehoop, maar toe hy vroeg die volgende oggend gaan kyk, was daar geen teken van Vlekkie nie. Waar kan hy wees, het Bobby gewonder. Hy sal doodgaan as ek hom nie kos gee nie. Kyk, hier is sy kos nog van gisteraand af. Heeldag lank het Bobby hom bekommer, en toe die aand kom sonder taal of tyding van Vlekkie, het hy lus gehad om te huil. Is daar niks anders wat ons kan doen nie, mamma? Het hy gesnik. Ek's bevrees daar is niks, het sy moeder gesê, behalwe om Jesus te vra om hom te help vind. Daardie aand het Bobby gebid, soos nog nooit tevore nie, en die volgende dag het 'n snaakse ding gebeur. Sonder om iemand daarvan te vertel, het hy sy spaargeldjies almal uit sy spaarbusie geneem. Amper 60 sent en stilletjies daarmee afgesit winkel toe. Toe hy terugkeer en by die agterdeur inkom, het hy my mamma vasgeloop. Maar Bobby, het sy uitgeroep, waar was jy? En wat op aarde het jy daar? So 'n pragtige halsband en ketting? Bobby het gebloos en sy oë het vol trane geskiet, toe hy na sy moeder opkyk en saggies sê, ek het dit vir Vlekkie gekoop. Vir Vlekkie? Het sy uitgeroep, maar Vlekkie is weg, en moontlik, maar mamma, het Bobby verwydend gesê, ons het Jesus mos gevra om hom terug te bring. Ja, ek weet ons het, maar sê nou maar, mamma, het Bobby geantwoord, ek glo dat Jesus tog my gebed gaan verhoor en hom sal terugstuur. Ek het nou net al my spaargeld gevat, die laaste druppel en vir hom hierdie halsband en ketting gekoop, sodat Jesus kan sien ek glo regtig en hy sal Vlekkie weer terugstuur. O my skattebol, het mamma uitgeroep, haar arms om Bobby gesit en 'n paar groot trane in sy nek laat afdrup. Ek is seker Jesus sal hom nou terugstuur. Hy sal nou nie anders kan nie. Ek weet hy sal, het Bobby gesê, met die geloof van 'n kind. 'n Hele week het verbygegaan. 2 weke, 3 weke, 4 weke, 5 weke. Ja, 5 volle weke. En nog was daar geen spoor van Vlekkie nie. Mamma het al hoop opgegee. Pappa het begin praat van 'n ander hondjie vir Bobby koop en selfs Bobby se geloof het begin vervlou.
Toe, baie vroeg een oggend, is Bobby wakker gemaak deur 'n bekende geluid. Dit was die geblaf van 'n hond, reg voor sy venster. In 'n kits was hy uit sy bed en het dadelik uitgehardloop. Ja, waarlik, dit was Flekkie. Hoe bly was hy nie? En as jy Flekkie in sy nuwe halsband kon sien, met daardie blink ketting, en kon sien hoe die twee van hulle saam langs die straat afstap. 'n Koning in sy paleis kan nie gelukkiger wees as hulle twee nie. Fluit, fluit, my storie is uit.